Job, hoofstuk 42. Toe het Job die Here geantwoord en gesê: Ek weet dat u alles kan doen en geen plan vir u onuitvoerbaar is nie. Wie verberg die raadsbesluit daar sonder kennis? So het ek dan gespreek sonder om te verstaan. Dinge te wonderbaar vir my wat ek nie begryp nie. Hoor tog en ek sal spreek. Ek sal u ondervra en onderrig u my. Volgens hoorsê het ek van u gehoor, maar nou het my oog u gesien. Daarom herroep ek en het berou in stof en as. En nadat die Here Job toegespreek het met hierdie woorde, sê die Here aan Elifas die Temaniet: My toorn het ontvlam teen jou en jou twee vriende, want julle het nie reg van my gespreek soos my knegg Job nie. Neem dan nou vir julle 7 bulle en 7 ramme en gaan na my knegg Job en bring 'n brandoffer vir julle en laat my knegg Job vir julle bid, want hom alleen sal ek in guns aanneem, sodat ek aan julle nie die dwaasheid laat vergelde nie, want julle het nie reg van my gespreek soos my knegg Job nie. Toe het Elifas die Temaniet en Bildad die Suhiet en Sofar die Naamatiet heen gegaan en gedoen soos die Here aan hulle gesê het. En die Here het Job in guns aangeneem. En die Here het die lot van Job verander toe hy vir sy vriende gebid het. En die Here het Job se besittings vermeerder tot dubbel soveel as voorheen. Ook het al sy broers en al sy susters en al sy bekendes van vroeër na hom gekom en met hom saam brood geëet in sy huis. En hulle het met hom medelee gehad en hom vertroos oor al die onheil wat die Here oor hom gebring het. En hulle het hom elkeen 'n geldstuk gegee en elkeen 'n goue ring. En die Here het die einde van Job meer geseën as sy begin. En hy het 14.000 stuks kleinvee en 6.000 kamele en 1.000 paar beeste en 1.000 eselinne gehad. Daarby het hy 7 seuns en 3 dogters gehad. En hy het die eerste genoem Jemima en die tweede Kesia en die derde Kerenhappig. En in die hele land is geen vroue gevind so mooi soos die dogters van Job nie. En hulle vader het hulle erfdeel gegee onder hulle broers. En Job het daarna 140 jaar lank gelewe en hy het sy kinders en kindskinders gesien, 4 geslagte. En Job het gesterwe, oud en afgeleef.